Ag, dit gaan lekker wees vanoggend om met u te share. En vanoggend het ons so 'n bietjie van 'n mini woordskool. So dit beteken dat ons gaan nie gepreek word nie, maar ons moet 'n bietjie saam gesels vanoggend. So as jy ietsie wil weet of ietsie wil sê of ietsie wil dit, man, kom ons gesels net lekker saam oor hierdie onderwerp wat ons vanoggend oor gaan gesels. Dit is ook 'n onderwerp wat deur soveel ek wil amper sê kerke en gelowe totaal en al heeltemal verkeerd verstaan word. En dan word dit ook so geteach baie keer. En dan lewe ou baie keer onder sekere omstandighede en baie keer is dit nogal swaar vir jou ook om onder daai omstandighede te lewe. Maar wat sê die Bybel? Wat sê die Heilige Gees hier binne in jou gees? Wat is dit? Wat is die waarheid? Wat is die werklikheid? Weet jy, vir my is een van die mooiste die mooiste versies in die Bybel in Johannes waar hy sê, en ek stuur julle die trooster wat julle sal leer. As jy op die trooster wagen om jou te leer, dan het jy die waarheid vas. En dan kan mense maar sê wat hulle wil, hulle kan maar doen wat hulle wil, hulle kan net maak wat hulle wil. Jy weet dat jy weet. Dit is die waarheid. Nou raak, ons gaan vanmôre so 'n bietjie gaan kyk wat sê die Bybel oor al hierdie dinge. Maar ons wil nou eers 'n bietjie by konsensus kom. Nog wat jy ietsie van ons pastoor hierso. As jy nou deur al sy preke gaan en jy kry so 'n gemiddeld van eintlik wat hy nou presies sê, dan sien jy hy's baie particular op dat jy jou dienswerk moet doen. Dat die Here vir jou 'n ding gegee het om te doen en jy moet dit doen. Nou hy doen dit nie vir niks nie. Miskien doen hy dit uit gewoonte, hy weet ook nie wat nie. Maar wat hy daar sê elke keer is eintlik verskriklik belangrik en dit is waaroor ons gaan gesels vanoggend. Die Here gaan na jou kyk volgens jou bediening wat hy vir jou gegee het. Maar kom ons kry eers 'n bietjie konsensus, laat ons net by mekaar saam staan. Want vanoggend praat ek net met wedergebore kinders van die Here. Nie met die wêreldling daar buite of iemand wat lou warm is of dan net met die kinders van die Here, want dit is regtig waaroor dit gaan vanaand. Reg. Kan ons saamstem en sê Jesus is baie naby. Is daar enige een wat sê daar's nie 'n manier nie? Ouens, weet jy wat? Ek wil vir jou geslaan met jou Bybel oor daarna ek lees by regte plek om. Hy sê Petrus 3 vers 3. Maak met jou Bybel oor by Petrus 3 vers 3. En dit is nie 'n ou ding van daai tyd nie. Tot in hierdie dag vandag word dit nog steeds gesê. Hy sê dit moet julle weet dat daar aan die einde van die dae spotters gaan kom. Wat volgens hulle eie begeerlikheid wandel. En sê, waar is die belofte van sy wederkoms? Want vandat die vaders ontslaap het, bly alles net soos dit is vandag. Ek het nou die dag tot my skok gehoor, 'n pastoor van een van die baie groot kerke hier in Pretoria, het verkondig dat ons kan maar rustig wees. Die Here gaan nie nou kom nie, want die bruid is nog nie reg nie. Dit is 'n bietjie gevaarlike goed om te verkondig daai hoor. Die Bybel sê vir ons dat die bruid, as ons dit so vat, sal nooit reg wees nie, maar Jesus gaan kom vir die wat wel reg is. Hy gaan kom. En dit is hoekom ons vanoggend vir mekaar kan sê, Jesus gaan kom. Want as ons kyk na alles wat op hierdie wêreld gebeur, dan weet ons, hy gaan kom. Nou kom die volgende ene wat ek bietjie konsensus moet kry. Het die Here 'n plan vir jou? Vir wie het die Here nie 'n plan? Vir almal, nee. Wie het 'n bediening? Almal het 'n bediening. Nee, so ons stem saam oor hierdie goed. So ons gaan nou nie eers met mekaar kan stry nie, want ons het nou almal saamgestem. Nou kom 'n ander ene wat baie mense baie interessant vir jou antwoorde gee. Hoekom is jy op die aarde? Waarom het die Here jou op die aarde, nou jy op die aarde gesit? Baie ons sal vir jou sê, die Here het my op die aarde gesit om 'n prokureur te wees. Of om klerk te wees ergens.
of om dit te wees, of 'n dat te wees, of 'n hierdie te wees. So redeneer die mense. Ons gaan 'n bietjie kyk wat sê die Bybel oor hoekom het die Here jou op hierdie aarde gesit. Nou vra ek 'n ander baie belangrike vraag. Kom ons kyk of ons hom kan antwoord. Al hierdie goed gaan op, nou wat ek graag vir jou wil sê. Baie keer praat ons van 'n kerk aan die brand. Wat is 'n kerk aan die brand? Die Bybel praat van, die Engels sê, a vibrant kerk. Pastoor hy sal sê, it's a vibrant church. Wat is 'n vibrant church? 'n lewendige kerk. Wat is 'n lewendige kerk? Beteken dit ons prys en worship en ons dans en ons gaan te kere en dit is lekker en wat ek doen. Dit is 'n lewende kerk. Kerk van die Heilige Gees. Van die Heilige Gees. Right. Hou vas by daai goede. Almal. Ons is nog steeds besig om op te gaan na wat ek graag vir julle sê. Nou wil ek vir jou 'n video gou wys. Hy's net so 'n paar minute. En ek wil hê jy moet nou baie mooi kyk. Hoekom het dit vir hierdie ouens verkeerd gegaan? Wat het verkeerd gegaan hierso? Dat hulle eintlik probleme gekry het oor wat hulle self oor hulle gebring het. So, kyk 'n bietjie net na daai ene. Baie sterk. Wat het verkeerd gegaan met hierdie ouens? Ons gesels ons weer verder oor. The Bible speaks often of a great civilization we know as the Philistines. The Philistines lived out on the coastal plain, powerful and cultured. The Israelites at the time of the judges, lived up in the hills, almost as if they were afraid to face that Philistine culture. In between the two, several valleys which connected those mountains with that coastal plain. Beth-Shemesh, one of those ancient tells, stands as a guardhouse between the people of the coast and the people of the hills. In the Shephelah that comes up into the mountains, this one is called the Sorek Valley. This particular territory right here in the Shephelah and out into the coastal plain was given to the tribe of Dan, a very small tribe, probably the smallest of the 12 tribes. The tribe of Dan was given this in the book of Joshua as their inheritance. That was where they were placed. However, for whatever reasons, the tribe of Dan was never able to or never chose to push the Philistines away. But one of the aspects of the faith lesson I want to talk about in a few minutes is the fact that when God gives them a role He wants them to carry out, failing to carry it out creates problems. And the tribe of Dan, for whatever reasons, was unable to carry out their task of subjugating this particular area and pushing the Philistines away. And relate that to yourself. When God calls you to a particular task in a particular place, it becomes important that in your carrying out your calling, whatever that calling is, it becomes really important to carry it out fully. And if there's some aspect of our life that we don't bring under the dominion of God's value system or God's way of life, we jeopardize our whole mission. It doesn't do any good to be distinctively committed to God in a part of your life and then let the rest of it go. And that we see here. The tribe of Dan left the Philistine presence, and that was going to create problems for a long time for the Israelite people. The Bible picks up with that in the book of Judges, chapter 13. And the Bible says it like this: the Israelites did evil in the eyes of the Lord, so the Lord delivered them into the hands of the Philistines for 40 years. So there's a 40-year period now where the Israelites are drawn to the culture. They're attracted to its religion, they're attracted to its lifestyle, they're attracted to its technology and all of the other things, and they bought into it. So God basically turned them over to Philistine domination. Now, a certain man of Zorah, and we can say over here is a settlement known as Zorah, so if you can imagine Zorah as a little settlement, I'm not saying it's that one, but maybe up on the hill beyond a ways. A man of Zorah from the tribe of Dan had a wife who was childless. And you know the story. An angel of the Lord appeared to this man and said, "You're going to have a child. Now see to it that this child becomes a Nazirite." Now a Nazirite, according to the Old Testament, was someone who didn't drink wine, who didn't touch or come into contact with an unclean dead thing, dead body, and was also a person who didn't cut their hair. Now, those particular things were not so much moral things,
But what they did is they set the person up as being somebody strange, somebody different, somebody unique. You didn't cut your hair. The Israelite people trimmed their hair. You didn't drink wine. Everybody drank wine. That was the beverage. You couldn't eat meat. And that made you very odd in this culture. Now, the point of that was not so much that there was anything sacred about those things, but it was a faith lesson. It was a visual aid where God said, you do those things to be different so that when people see you, they will understand that they have to be different. Different from what? Different from the culture they live in. So Samson is called to be an example of being different, being unique, being set apart as a Nazirite. He grew and the Lord blessed him, and the Lord began to stir him while he was in Machane Dan between Zorah and Eshtaol. Now, I want to say two things about that. The word there with Dan, Machane Dan, means the tent or the camp, the tents or the camps of Dan, which probably indicates that the people of Dan were so primitive yet at this point, they didn't even have a city to live in. They were living in tents. They were living in a camp. They were more like Bedouin than they were settled people. That gives you a contrast between the Philistines and the Israelites. And the other thing is that if Zorah is over here on this end of the ridge, Eshtaol is there on the other end of the ridge. So as you look out here today, you can honestly say that someplace between there and there, the Spirit of God began to stir in Samson. And he began to feel his calling. So somewhere not far from here, he lit the foxes' tails on fire. And you can see them running through the wheat fields. We were here in June, and that whole field there was just beautiful. We had all pictures of the wheat field back here toward Beth Shemesh, and it was really neat. So you can see that. Somewhere near here, Samson took the city gates and carried them all the way up into the mountains at Hebron and stood them against a tree over against Hebron. It's like 45 miles. He dragged those city gates through here. Unfortunately, however, he's not particularly effective in his calling for a specific reason. First of all, it says, Samson went down to Timnah and saw there a young Philistine woman. And so begins the story and the problem of Samson when he goes down to the Philistines constantly, and rather than being in confrontation with them, Samson ends up being a person who participates in exactly the culture that he's called to confront. Now, I would like to add that to the faith lesson. Samson's failure was not simply that he drank wine, he got his hair cut, and he touched a dead body. Those things were simply indicative of the fact that Samson's failure was he began to participate in exactly the cultural value system that he was supposed to be confronting. And it's impossible for us to live out this God-centered existence in confrontation of the cultural values that we live with which we disagree, if we participate in the value system that we oppose. And I think one of the great failures of the Christian faith and the Christian community is its tendency to adopt the cultural values and the lifestyle values of the very culture we're supposed to be distinct from. Now, you know the story. He goes down this valley to the Philistines, he meets with their culture, he becomes attracted to it, and he begins to participate particularly in the lifestyle of Delilah. He breaks all three of the commands. He goes down and he kills a lion with his bare hands, the Bible says. To that point, Samson had been destroying other people and things with instruments, like the jawbone of a donkey. By touching the dead body of that lion with his bare hands, he's come into contact with the dead body, number one. He has a wedding party, and the Hebrew word there indicates that the party he went to in connection with that marriage is a drinking bout, an orgy. So he breaks the second standard, which is don't participate in the drinking. Then, of course, Delilah gets him and finally finds out the last secret of his strength and gets Samson to get his hair cut. And now suddenly he's weak. When he lived a lifestyle that was completely separated to God's values, he was effective. When he compromised with the value system that he represented, he lost his power. And that, people, is as practical for you as it was for Samson. By being born in the Shephelah, Samson had a task. What's his task? Well, his task is to be a part of this confrontation between the culture of God, if you will, and the culture of the world. To be born in America is like being born in the Shephelah. Because America, it seems to me, is in some sense on the cutting edge of where cultural values are happening. And the cultural battle over right and wrong and good and evil is happening, in my opinion, in Western culture, in the media
and in all of these other things. And to be born an American is to be born at the point where that battle is happening in our world right now. And I want you to think of yourself, you were like Samson in a sense, born in the Shephelah. Hy vertel ons 'n paar storieetjies, né? Hier kan ons sien al van watter tyd af, né? Die opdrag wat die Here vir die volk dan gegee het hulle nie gedoen nie. En hulle het moeilikheid gekry. Dieselfde ding met Samson. Samson wat veronderstel was om 'n voorbeeld te wees, om teen die Filistyne te wees, wat maak hy? Teen die opdrag van God word hy deel van hulle. En daar is die einde van Samson. Ons gaan dan vanaf verder daarvandaan, né? Dan wil ek hier met jou Bybel oopmaak by Openbaring 20 vers 12. Nou kom ons by die kraks van die ding. Johannes sê, hy sê, en ek het die dode gesien, klein en groot voor God sien staan. En die boeke is geopen, en 'n ander boek, die boek van die lewe is geopen, en die dode is geoordeel na wat in die boeke geskryf is, volgens hulle werke. Nou wil ek hierdie ding 'n bietjie uithaal. Wat se werke praat Openbaring hiervan? Nou daar's baie gelowe wat sê, die dag as jy voor daai toring staan, dan haal die Here so 'n dik boek uit soos hierdie ene. Net so ene. Dan maak hy hom oop en sê hy, is jou naam Gerrie Janse van Rensburg? Ja. Alright, kom ons kyk wat het jy alles in jou lewe aangevang. En dan begin hy, kyk, is nou lekker klein geskryf, en hy gaan aan, en hy gaan aan, en hy gaan aan, en hy gaan aan. Ons het al gehoor as baie ons wat sê op jou sterfbed, dan hard op jou lewe soos 'n rolprent. Nou ek was nog nooit op my sterfbed om te weet nie, maar hulle sê dit is tog so. So is dit nou die waarheid, is dit nou die werklikheid, dat die dag dat jy daar staan, dan haal die Here jou hele geskiedenis vir jou uit, en hy lees vir jou stukkie vir stukkie voor. Is dit wat hy doen? Nooit. Ek wil vanoggend vir jou baie goeie nuus bring, né? Die Bybel leer vir ons baie mooi. Gaan 'n bietjie na Hebreërs 10 vers 17. Die eerste ding wat die Here doen, hy vat daai, ek dink dis 'n ou dun boekie daai, die boek van die lewe. Hy's maar dun. En dan sê hy net vir die engel daar, so kyk net vir my 'n bietjie daarin, dan Gerardus. Yes, Here, hier is hy. Dis sy naam. En dan kom die Here net en hy sê ietsie wat ek weet, hierdie hele ding plaasvind. Ek het 'n gedagte, maar my gedagte is, dat die dag toe jy jou lewe vir die Here gegee het, toe jy tot bekering gekom het die Here dalk vir 'n engel gesê, luister die daai dik boek wat daar vir Gerrie was, gooi hom in die vuur, is verby, want kyk wat sê die Bybel vir ons hier in Hebreërs 10 vers 17, hy sê, en aan hulle sonde en hulle ongeregtigheid sal ek nooit meer dink nie. Ek gaan nie terug na daai boek toe nie. Ek gaan nie jou hele geskiedenis vir jou herhaal nie. Ek het dit afgeskryf, dis gone, dis verby, dit bestaan nie meer nie. Daarom het 'n mooie rede wat hy daar sê in Psalm 103 vers 12. Hy sê, so ver as die ooste van die weste, so ver verwyder hy ons sonde van mekaar. So wat sê dit vir my nou? Daai dik boek bestaan nie meer nie, maar nogtans sê die Bybel, en hy gaan kyk na jou werke. Dan ek baie dae gewonder, Here, nou wat se werke praat jy dan nou hiervan? Dan moet dit nou ons mooi goed wees, soos ons het die ou mense oor die pad gehelp, en ons het vir armes kos gegee, en al daai tipe van goed. Dis seker die mooi werke wat hy van praat. Maar dan sê die Bybel vir my baie duidelik, gaan kyk wat het Jesus gedoen. Jesus het aarde toe gekom, en hy het begin om 'n opdrag uit te voer. Want op 'n paar plekke in die Bybel sê hy, ek doen en sê net wat die Vader vir my gesê het om te doen. So hier is iets anders dan nou in hierdie ding. So Jesus het gekom met 'n opdrag, 'n instruksie. Dalk is dit vir hom so mooi neergeskryf, dat hy weet wat alles moes gebeur het, né? Waar God die Vader daar kom gesê het, jy moet hulle vertel van hulle verlossing, en jy moet dit en dit en dit en dit en dit en dit, en so het hy aangegaan. Dan weet ek, daar is iets meer as ander, wat in hierdie werke is. Nou moet jy ook baie mooi onthou. Bybel sê,
Alles behoort aan die aarde, aan die Here. Die aarde, die volheid daarvan en alles. So om dit te bestuur, het die Here 'n doel vir elke mens, vir elke instansie, vir alles wat daar is, het hy 'n doel. Nou hoe gaan hy hierdie ding bestuur? Volgens sy doel wat hy wil hê oor hierdie aarde. So wat doen hy? Hy gebruik vir jou en vir my. En hy plaas ons in 'n posisie waar hy sy doel wil bereik. Die Bybel is baie oulik, weet, hy praat daarvan byvoorbeeld die gawes, as hy praat van die gawes is nie myne nie. Gawes behoort aan die Heilige Gees. En hy gee dit soos wat hy wil. Vandag kan hy jou gawe van genesing gee, môre besluit hy, nee, ek gaan vir jou die gawe van verkondiging van woord gee, wat die geval ook maar weer, niks ooit. En ouens, weet jy wat, as ons praat van hierdie werke, dis ook nie joune nie. Dit behoort nog steeds aan God die Vader, wat jou gaan gebruik, om sy doel te bereik, waar alles. Onthou ek het ons in die begin gesê, dat baie mense dink, hulle is op die aarde geskape om sekere werk te doen, in 'n sekere plek en daai tipe van goede. Ek dink in 'n mate tog, want die Here het 'n doel vir elke liewe mens, en dan moet jy mooi luister, vir elke liewe mens op hierdie aarde. Die Here het jou geplaas op 'n sekere plek, sodat jy sy verteenwoordiger kan wees, om daar die evangelie te kan uitdra, sodat die evangelie oor die hele wêreld gaan. So wat is die werke wat die Bybel hiervan praat? Die werke wat die Bybel hierso van praat, is jou opdrag, dat waar jy ook al mag wees, God sal verheerlik, sy verteenwoordiger sal wees, om uit te lewe, sodat hy sy doel deur jou kan bereik. Ons het net met ons gepraat van en gesê, ons glo en ons weet, ons glo nie eens, ons weet dit sommer, dat die koms van Jesus is baie, baie, baie naby. En daar's twee dinge wat nou op hierdie oomblik gebeur. Die duiwel weet dat sy tyd op hierdie aarde is min. Dis klaar, dit is amper daar. En hy gaan in hierdie aarde aan, soos hy seker nog nooit in sy lewe aangegaan het nie. Dit gaan woes. Maar in dieselfde asem is die Here besig met wonderbaarlike dinge om die wêreld en die kinders van die Here op te skerp, om basies vir hulle te kan sê, my koms is vlak voor die deur. Nou kom hierdie volgende ding. Ons het net nog gepraat van, Jesus het 'n doel vir al die mense. Jy is daai doel, of jy is die bewerker van sy doel. Ons kan nie hier in hierdie gemeente, hierdie gebou, sê, ons glo Jesus gaan kom, maar ons waarsku nie die ouens al buite nie. Dan mis ons God se doel vir ons eie lewe. Dan praat Openbaring van hierdie werke as niks, dan is ons nie besig om by te dra, sodat God sy doel kan bereik, waar jy ook al beweeg, om te kan gaan verkondig. Maak jou gereed, is jou lewe reg, sodat jy die koms van die Here kan ervaar en saam met hom kan gaan. En dit is die absoluut belangrikste ding van werke. Werke gaan nie oor, ek moet al die dinge doen wat ek moet doen in die gemeente, ek moet daai tafel dek, ek moet dit doen. Ja, dit is alles om die kerk te onderhou. Dit is absoluut wat jy doen. Maar jou werklike doel op hierdie aarde is om te sorg dat God sy doel deur jou moet bereik. En sy doel gaan net oor een ding, oor mense. Mense, God wil hê, hy sê, daar's 'n punt in die Bybel, hy sê, hy wil so graag hê dat almal tot bekering sou kom. Nou, hoe gaan hy dit doen? Hy het sy opdrag vir die disippels gegee. Onthou julle wat het hy gedoen in Johannes, nee? Hy sê, hy soos die Vader my gestuur het, vat ek nou hierdie opdrag, hierdie instruksie, en ek gee dit vir julle. Gaan verder, en op 'n paar plekke sê hy, gaan maak disippels. Moenie wag dat die disippels na jou toe kom, julle gaan nie kom nie, want hulle lewe te lekker daar in die wêreld. Gaan en gaan maak jy daai disippels. Voordat hy hemel toe gegaan het, wat het hy gesê? Hy sê, gaan die hele wêreld in, en wees my getuies. Daar's jou opdrag. Daar's daai versie in die Bybel in Openbaring,
wat die Here na gaan kyk. Die dag as jy voor hom gaan staan, onthou jy het as wedergebore kind voor hom gaan staan, jy gaan hemel toe, daar's nie twee wyse wêreld nie, maar God wil jou ook beloon. Hy wil jou beloon. Paulus praat so mooi van die ding, hy sê, ek het die goeie stryd gestry, ek het die wedloop volëindig, en nou wag daar vir my 'n kroon. En ek dink in dieselfde asem gaan die Here kyk en hy sê, Gerrie, kom ons kyk 'n bietjie. Yes, jy het my doel bereik. Jy het gedoen waarvoor ek jou na hierdie aarde toe gestuur het. Hier is vir jou 'n kroon. En dit is die belangrike ding. So, wat ek graag vanoggend vir jou net wil teach, is die werke wat die Bybel van praat. Gaan nie oor aardse goed of dit of dat nie. Dit gaan oor wat is God se doel? En waarvoor wil hy jou gebruik in sy doel? Sodat die evangelie sy gang kan gaan en sy manier by mense kan uitkry. En dit moet jy nie vergeet nie. Bybel praat, hy sê vir Esegiel, hy sê Esegiel, jy moet na die volk toe gaan. En dan praat hy daarvan en hy sê, en is 'n harde kop volk. Hy sê hulle is dwarstrekkerig, hulle is vol draadwerk. Hy sê, maar jy moet vir hulle gaan vertel wat ek vir hulle sê. Hoor bietjie wat sê Esegiel 3 vers 18. Hy sê, as ek aan die goddelose sê, dis die wêreld daar buite, jy sal sekerlik sterwe, en jy waarsku hom nie, en spreek nie om die goddelose vir sy goddeloosheid weg te waarsku, om hom in die lewe te hou nie, dan sal hy, die goddelose, deur sy ongeregtigheid sterwe, maar jy, van jou sal ek sy bloed eis. Ouens, hierdie is nie 'n versie wat vir my baie mooi klink partykeer nie, hoor. Ons kom met soveel mense te doen. Ons weet dat hy ken die Here nie. Ons sien sy handelinge en alles, en ons ken die wêreld nie. Ons bly net maar heel doodstil. Want jy weet, baie kere dan leef ons mos nou in sekere geleenthede. As ons hier by die kerk is ons op en ons hande is in die lug, en ons jaboele, en ons is opgewonde. Maar as ons daar by die werk kom, dan is ons by die werk. Dan is die Heilige Gees en alles nog steeds hier binne jy, maar jy sit om undercover, en dan gaan jy nou maar aan met die werk en daai tipe van goede. Ons, die Here het jou juist daar geplaas, sodat jy jou mond sal oopmaak. Hy sê vir Timoteus, tydig en ontydig. Of jy ou dit wil hoor, of jy dit nie wil hoor nie. Dit maak nie saak nie. Maar jy sal sê wat gesê moet word. Hy sê, want as jy dit nie doen nie, en daai ou land eendag in die hel, sal ek sy bloed van jou eis. Nie 'n goeie een nie, nee. Maar verder gaan hy dan verder. Hy sê, maar as jy die goddelose waarsku, en hom nie van sy goddeloosheid en van sy goddelose weg bekeer nie, hy sê, dan sal hy deur sy ongeregtigheid sterwe. Maar jy het jou siel gered. Ons wat sê die Bybel vir ons, jy weet baie keer, ek onthou, kort nadat ek tot bekering gekom het, ek het vir almal gepreek, ek beloof vir jou, en ek het so ongeduldig geraak, as het lyk of hy nie kliek nie, en hy wil nie, hy trek maar net sy skouers op, en al die type van goede, totdat ek maar op 'n stadium geleer het, die Bybel verwag net van jou, om net te sê, net te waarsku, niks anders nie. Ek het nie aan daai kruis gehang nie, ek kan nie mense tot bekering bring nie, maar Jesus kan, want hy is die een wat sy bloed vir ons gegee het, en dit is die belangrikste ding van alles, die werke wat die Bybel hiervan praat, God gaan eendag vir jou sê, ek het jou gestuur na hierdie aarde toe, om vir my 'n verteenwoordiger te wees. Ek wil gehad het dat jy op die plek waar jy is, die woord sal verkondig, mense van my te vertel, mense daar tot disippels gebring. Hoekom het jy dit nie gedoen nie? So jy het eintlik my doel gemis, en nou kan ek nie my doel bereik nie, omdat jy nie gedoen het wat ek vir jou gesê het nie. So, net om dit weer in jou gees in vas te maak, die werke wat die Bybel hiervan praat, is dit wat die Here vir jou gegee het om te doen, om 'n verteenwoordiger van hom te wees, om vir die wêreld daar buite te waarsku, om deel te wees van die wêreld. Hier is eintlik, as ek die hele ding moet hanteer, dan is dit 'n lang storie, want daar's nog baie ander dinge wat ook hierby inpas, maar die belangrikste van alles is op hierdie oomblik, is dat jy is sy verteenwoordiger.
jy het 'n gedragskode ook wat jy moet lewe volgens, dat mense kan sien dat jy 'n kind van God. Wat weer 'n ander ding is dit, maar wanneer jy tot bekering kom, hoor wat ek vir jou sê, dan plaas die Here, in die beste van al die regste ding van alles, en dan toe jy tot bekering, het hy jou ook bekwaam gemaak om hierdie dinge te kan doen. Baie mense sal vir jou sê, maar ek is nie, en ek kan nie praat nie, Moses het dit ook gedoen, en ek kan nie dit, ek kan nie dat, die Here het jou reeds bekwaam gemaak om te kan doen. Doen dit net. Doen dit net, en jy gaan verstom staan oor wat gaan gebeur, partykeer oor een woorde. Ek wil jou net vinnige getuienisse vertel daar in Pietermaritzburg, een van hierdie ouens, wat is die ouens so in die straat loop en nie? Nee, die Gideons, die Jehovah's. Ek benei partykeer hulle guts hoor, maar anyway, jy gaan klop aan hierdie ouetjie se deur. Die ouetjie is baie dierbare kind van die Here. Hy klop aan die deur en toe hy die deur oopmaak en hy sien wie dit is, toe sê hy van, ek wil nie met julle praat nie, in Engels, hy sê, you've got religion, but you haven't got life. Hy sê, en hy stoor die deur toe. Hy sê, later die middag, klop hy aan die deur, en hier staan een ou. Hulle was 2 in die begin, as dan net een ou. Hy maak die deur op, hy sê, was al klaar weer op die punt, om te sê, wil jy daar is die hekkie laat jy gaan. Hy sê, maar voor hy kan enigiets doen, toe sê die ou vir hom, wat het jy beteken? Of wat het hy dit beteken? Toe jy vir my gesê het, ek het nie die lewe nie. Toe sê die ou vir my, jy's reg, kom in. Daai ou, daai dag sy hart tot bekering gebring. Een woordjie. Hy het nie vir die ouens gepreek nie, hy het nie 'n lang storie met hulle gehad, hy het net een woordjie gesê. Julle het nie religion nie, julle het nie lewe nie. Of julle het religion, maar julle het nie lewe nie. En hierdie ding het hierdie ou geplan. Ek het religion, maar ek wil die lewe ook hê. En dit is die ding wat ons gaan verkondig. Ons het die lewe. So ouens, moenie vergeet nie. Die werke wat die Bybel van praat, is om hom te verteenwoordig in sy totaliteit. Vernaam daar buite. Jesus, het jy nie baie keer uit net sonder kerk gegaan. Die res van die week het hy tussen die slegste, vuilste mense beweeg en hy het 'n aanhang gehad wat massas was. Hoekom? Omdat hy gedoen het wat sy Vader vir hom gesê het om te doen. En jy sal dieselfde kan doen, omdat die Here jou gesalf het, hy jou voorberei, hy het jou reggemaak om dit te kan doen. Hy wag net dat jy dit kan doen. Jy moet net die guts kan hê om dit te kan doen. So 'n bietjie van 'n getuienis ook, maar Marchant het 'n tel vriend wat saam met hulle werk, en die ou het hewig bekommerd geraak, want hy het knoppe gekry in sy lyf. En hy was vasoortuig, hierdie is nie 'n goeie ding nie, want hierdie langs die kant het so enig gestaan en so aan. En hy bring hom toe na huis toe, Marchant bring toe na die ou huis toe, en hy kom en hy sê, kom ons bid vir hierdie ou. Ons het vir hom gebid, 2 dae later toe sê hy vir Marchant, dan sê vir jou skoonpa, die knoppe is almal weg. As jy net doen, dan reageer die Here. Ouens, die Bybel sê, klein en groot gaan voor hom staan, en die Here gaan by jou wil uitvind. Wat het jy gedoen met dit wat ek jou gegee het om te doen, toe ek jou aarde toegestuur het, sodat ek my doel deur jou kan bereik? Is dit vir julle aanvaar, het julle dit begryp waaroor gaan dit, dat jy nooit weer dink, jou dienswerk is nou spesifiek vreeslike goed wat jy moet doen nie, want baie ouens, interessant ook, baie kerke het ons sulke vorms, om te probeer uitvind, wat is jou dienswerk? Ek wil vind uit, wat is jou dienswerk? Jy weet wat jou dienswerk, die Bybel het klaar vir jou gesê, gaan maak disipel, leer hulle, lewe soos 'n kind van God, dis jou dienswerk, dis wat die Bybel van praat, en volgens dit gaan hy jou oordeel. Hy gaan nie jou oordeel, hoeveel keer het jy teëgeskink hier, en hoeveel is jy dit gedoen, en dat gedoen, en hierdie gedoen, en daar gedoen. Dit is die laaste ding wat hom worry. Sy worry is, het jy gedoen, sodat ek my doel deur jou kan bereik. En dan dink ek eendag sal hy sê, sien jy hierdie klomp mense wat daar staan? Sien jy hulle? Jy het hulle vir my gebring. Daar's 'n kroon vir jou. So, ouens, moenie vergeet nie,
jou diensplek is bitter belangrik. Pastoor praat nie net daaroor nie, maar nou verstaan jy hom oor wat dit werklik is. Dit gaan nie oor hierdie of daai nie, dit gaan oor om sy verteenwoordiger te wees, daar waar jy is. Jesus gaan kom, en hy is baie naby. Waarsku hulle, vertel hulle, nie lang stories partykeer nie, dat jy net een woord. Ek hou van die ou apostolies, en hulle het jou ons getekkel met hierdie ding van, as jy vanaand dood gaan, waar gaan jou oor maak. En dit is nogal gewaarie partykeer, hoor. Selfs die kinders by die skool, ons het hulle so vermy, dit is nie eens waar nie, apostolie kinders, het nie met hulle speel nie. Nee, jy was bang vir hulle, hulle het jou goed vertel wat jy gehoor het, waar jy het nie geslaap nie. Want dit is, as dit weer so kan wees, jy iemand iets kan vertel, wat die wêreld in die wêreld lewe, en hy gaan nie slaap nie, hoe breed gaan dit wees? Kom ons as kinders van die Here begin, en sê, Here, vanoggend verstaan ons, wat is die werke wat U van praat. Ek gaan voor U staan, eendag, almal van ons, en al wat hy vir jou gaan vra is, wat het jy gedoen, met die werk wat ek vir jou gegee het, om te gaan doen. Kom ons kyk 'n bietjie, hoeveel disippels het jy gemaak, hoeveel het jy dit, hoeveel het jy dat, hoeveel het jy hierdie. So, ek los dit nou by julle, dit is die ding. Jy het nie gedoen wat hy moes doen nie, en hulle het 'n probleem tot hierdie dag vandag in Israel, né? Arme ou Samson, terwyl ons dink hy is die grootste hero wat daar bestaan, is hy eintlik die grootste pampoen wat gelewe het, né? Hy het sy werklike skepping, dit wat hy moes doen, het hy vir die Filistyne gaan gee. In plek van dat hy teen hulle is, toe is hy vir hulle. En ek dink dit is wat hierdie kerk 'n vibrant kerk gaan maak, is wanneer elkeen van ons sal besef, ons het 'n taak, 'n doel, wat ons vir die Here moet uitdra, om vir die wêreld daar buite gaan vertel, Jesus gaan kom. Jesus gaan kom. Ons ek vertel net hierdie een sinnetjie, gaan mense roer. Net daai een sinnetjie. Al sê die Bybel, daar gaan mense wees wat spot, mense wat sê, daar gaan nog lang tyd, tot in 'n kerk word dit verkondig, dat die bruid is nog nie reg nie. Ek wil vertel, Jesus is reg. Hy is op die pad, hy is op pad, en hy gaan kom, sommer binnekom. Here, baie dankie. Dat ons hierdie paar woorde vanoggend net met mekaar kan deel, en ons weet die dag toe U ons na hierdie aarde toe gestuur het U ons ook gestuur met 'n opdrag. Het U ons gestuur met 'n missie. Het U dit ook in ons ingeplan. Here, het ons nog selfs in die wêreld gewees het U alreeds ons voorberei vir die dag wanneer ons tussen mense is, om U verteenwoordiger te kan wees. Here, gee dat ons dit in hierdie dae meer as ooit sal besef, dat daar buite 'n wêreld is wat verlore gaan, en ons is reeds bekwaam gemaak, om hulle te kan gaan keer. Ons kan vir hulle gaan stoptekens opset, dat hulle sal weet, dat hulle weet, die basuin gaan blaas binnekort, en Here, wat 'n tragedie, as hy nie aan U behoort, en sy lewe nie met U reggemaak het nie. En Here, dat U nooit ooit vir enige van ons ooit sal sê, maar in plek van dat jy ons gewaarsku het, het jy dit nie gedoen nie. Leer ons, Here, om bold te wees. Leer ons, Here, om, soos wat Paulus vir Timoteus gesê het, tydig en ontydig. Moenie vir hulle terughou nie. Here, U het selfs vir Esegiel 'n opdrag gegee en gesê, ek salf jou, ek gee jou krag, ek gee jou 'n harde kop, om te kan praat, en nie terug te staan vir die wêreld daar buite nie, maar om vir hulle te sê, so spreek die Here, wat vir jou so lief het. Here, wanneer ons aan hierdie dinge dink, dan verstaan ons wat U sê in die Bybel, U die wêreld so lief gehad, dat U seun gegee het. En hoeveel te meer sal U ons blameer, as mense moet verlore gaan, en ons kon dit gekeer het. Here, maak hierdie kerk 'n vibrant kerk, 'n sterk kerk, 'n kerk wat nie terugstaan vir die wêreld daar buite nie, maar 'n kerk wat instap in hierdie wêreld, om die evangelie te verkondig, soos wat U dit in ons harte geplaas het. Vader, ons loof U daarvoor, en bring U lof en eer. En Here, so seën ons mekaar in hierdie oggend, met die krag, die liefde, en die heerlikheid van die Here, dat sal wees wat sal wees,
Jesus kom en hy kom om sy kerk te kom haal. En ons sê vanoggend vir u, Here, baie, baie dankie.